Hartlik welkom by vandag se terugflits. Hebreërs 11 vers 1 sê: Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Sien is glo, sê die wêreld, maar glo is sien, sê die Bybel. Stefan Joubert skryf: Dit is die geheim van geloof. Eers glo, dan sien. Eers vertrou, dan ervaar. Eers vasbyt op die geloofspad en dan volg die vrugte. Ek wil jou aanmoedig om geloof aan die dag te lê. Geloof in God wat bestaan, geloof in God wat lewend en werkend is, geloof in God wat in 'n persoonlike verhouding met jou wil leef. Dan sal jy ook anders kyk na jou werklikheid, na jou situasie en na die wêreld rondom jou.